Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, nog 'n wonderlike dag wat Koning Jesus by my en jou lewe gevoeg het. Is julle dankbaar vir hierdie dag wat Jesus vir jou gegee het? Prys die Here. Maar kom ons maak gou oogies. Here, baie baie dankie vir hierdie voorreg om rondom die tafel weer saam met my boeties en sissies te kan sit. U naam aan te kan roep, Here, U naam te verhoog, Here. Ons te verbly in U Koning Jesus. Here, seën elkeen wat luister, seën elkeen wat kyk, Here. En dankie vir 'n boodskap wat U elke dag vir ons stuur, Here. Ek bid dit in Koning Jesus. Nou my boetie, my sussie, ek glo dit gaan goed met julle man. Ja, dis lekker koel, dis lekker bewolk en dis net mooi weer en ons dank die Here daarvoor. Maar ek wil vandag 'n teerpuntjie aanraak. En dis die woord van die Here. Dis ons dagstukkie vir vandag. Bid vir jou vyande. Moeilike ene, nê? Kom ons lees gou vers Matteus 5 vers 44. Hy sê, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan hulle wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Moeilik, liewe Jesus. Liewe Jesus, jy vra nou te veel van my. Nee, liewe Jesus, ek kan dit nie doen nie. Daai man het my vervloek. Daai man steek my in die rug. Daai man maak my nee, dis wat ek en jy doen. Dis wat ek en jy doen. Maar Jesus gee vir my en vir jou 'n opdrag wat ek en jy vandag moet uitvoer. Nou, ek wil vir jou nooi vandag. Hoor wat ek vir jou sê. As jy geseën wil wees, moet jy jou vyande seën. As jy wil ontvang, moet jy jou vyande voorgee. Hoor wat sê hy vir jou? Hy sê, maar ek sê vir julle. Hy maak dit 'n opdrag. Jesus maak dit 'n opdrag. Hy sê, ek sê vir julle, ek beveel julle. Julle moet julle vyande lief hê. Maar hoe kan ek my vyand lief hê? Hoe kan ek dit doen? Hoe kan ek dat doen? My boetie, my sussie, as jy die liefde van God in jou lewe het, as jy die liefde van God in jou hart dra, sal jy kan lief hê. Onthou net, die Here sê nie dit moet jou braai buddy wees nie. Nee, die Here het nie gesê hy moet weer jou inner space wees nie. Nee, die Here sê vergewe hom en jy moet lief wees vir hom en jy moet hom vergewe met alles wat in jou is. Hy sê verder, hy sê seën die wat jou vervloek. As iemand jou vervloek, seën jy hom werklik? Nee, want jy wil hy laaste uppercut in hê. Jy wil die laaste hou inkry. Stop. Hoor wat ek vandag vir jou sê, stop. Ek praat uit ondervinding uit. So stop. Ek nooi jou vandag, begin jou vyande te lief te hê. Begin liefde te toon, begin hulle te seën. Want soos wat jy hom seën, seën jy Here Jesus Christus jou. Soos wat jy 'n seën oor hom uitspreek, kom hy seën terug na jou toe. Dan sê hy verder, hy sê, en doen goed aan die wat julle haat. Ek sê altyd, ek het 'n gesegde, ek kan enige iemand in die oë kyk. Ek is nie bang daarvoor nie. Ek het nie nodig om weg te kruip nie. Het jy nodig om weg te kruip? Hulle moet my in die oë kyk. Ek hoef nie hulle in die oë te kyk nie. Ek kan hulle groet met 'n smile. Ek kan vir hulle vertel ek is lief vir hulle. Prys die Here daarvoor, man. Want dit is wat die liefde van Koning Jesus in my en jou doen. Jy moet toelaat dat die liefde, the unconditional love of Jesus Christ. You have to admire it, admire it. Jy moet dit soek. You have to seek the love of Jesus. En vra vir die Here om hierdie hart van jou om te keer. Dis nie altyd maklik nie, maar dis moontlik. Dis moontlik. Hy sê verder vir my en vir jou, hy sê, en bid vir die wat julle beledig. Bid jy werklik vir jou vyande? Bid jy werklik vir hulle wat jou te nagekom het? My boetie, my sussie, ek wil vandag vir jou sê, sing daai song van jou van Ray Dillon, Hok hy stop die lorry. Dis hier waar ek vanaand wil bly. Jy stop net hierso. Jy trek hy handbriek op en jy sê tot hier toe en nie verder nie. Here, ek kan nie meer nie. Jy sê vir die Here, Here, maar ek het U nodig sodat ek my vyande of hulle wat my te nagekom het lief kan hê. Here, ek het U nodig om my te help om 'n seën oor hulle uit te spreek. Jy het nie nodig om dit alleen te doen nie. Jy het nodig om Koning Jesus te vra om dit saam met jou te doen. Dan sê hy verder vir jou, hy sê ons moet goed doen. So hoekom wil jy gaan slegte dinge praat? Want daai selfde slegte dinge openbaar jou wie jy werklik is. Wil jy geopenbaar raak as 'n slegte mens? Wil jy geopenbaar word as 'n vyand? Of wil jy geopenbaar raak as iemand wat liefde van Jesus kan uitstraal? Ek nooi jou vandag saam met my. Kom ek en jy begin bid van vandag af vir ons vyande, vir hulle wat ons te nagekom het. Kom ons kom en sê, Here, ek spreek 'n seën vandag. Nee, kom ons begin by die begin. Here, kom ek en jy bid saam. Is jy gereed? Bid saam met my. Here, ek kom vandag na U toe. En Here, ek vergewe elkeen wat enige iets teen my gespreek het. Enige negativiteit, enige kwaad, enige iets, Here, wat my te nagekom het. Kom ek vandag en ek vergewe hulle in die naam van Koning Jesus. Here, ek spreek hulle vry in die naam van Koning Jesus. Maar Here, ek kom vandag en ek spreek 'n seën oor hulle uit. 'n Dubbelvoudige seën, sewenvoudig, honderdvoudige seën oor hulle uit, Here. Dankie vir my seën wat ek ontvang, Here. Here, ek kom en ek wil vandag goed doen vir die mense daar buitekant. Ja, al praat hulle wat, Here, wil ek vandag vir U vra, help my om goed te kan doen. Here Jesus, en dan wil ek U vra, help my om nederig te bly op my knieë, om vir hulle te kan bid. Dankie, Here, dat ek nie bang is om iemand in die oë te kyk nie. Here, dankie dat ek weet U leef in my. Dankie dat ek weet ek kan U uitstraal, Here, want is U lig wat in my is, Here. Here, ek weet dit is 'n harde woord, maar ons het nodig om hierdie woord te kry. Ons het nodig om hierdie woord in te neem. Ons het nodig om hierdie inner in van ons te vul with the Holy Spirit. We need to fill this inner in with Jesus Christ. Because this inner in don't belong to me, Lord. It belongs to you, Jesus. Daarom wil ek vandag vir U sê, dankie Here, dat ek aan U kan behoort. Dankie vir die voorreg om 'n kind van U genoem te word. Dankie dat ek 'n voorreg het om te kan sê ek is 'n volgeling van Koning Jesus. Vader, seën ons vandag in die almagtigste naam van alle name, Jesus Christus. Amen en amen. Boeta Sissa, het ek en jy 'n deal? Kom ons begin bid vir ons vyande. Kom ons spreek 'n seën uit. Kom ons doen goed. En weet jy wat? Jesus gaan jou seën. Ek lief julle baie.